Artillerasie, artillerie, nee, artillerasie, whatever. Jy weet mos op hoërskool as hulle jou geroep het oor die interkom na die hoof se kantoor toe. Ek voel so as die sekuriteit van ons kompleks my bel, maar dan vind ek uit dis 'n pakkie van P&A, die stationers for the stationaries. Nou ek het nog nie gekyk wat hier in is nie. Gaan dit nou saam met julle doen. Rooi boekie. Dis waarvan ek natuurlik hou, vir die notas wat jy hier inmaak. As jou nommer nie in my rooi boekie is of jou aantekeninge nie, dan beteken dit ek gaan heel waarskynlik nie terugkom na jou toe nie. So maak seker as ek met jou 'n meeting het dat my rooi P&A boekie byderhand is. Oei, die gaan ons nou-nou oor praat. Ooh, dis 'n survival guide for kids. Kyk net hierso. Hy sê jou naam, allerhande inligting wat jy moet invul. Ek is sommer lus en gaan op 'n survivor trip. Maar vir my is 'n survivor trip Woolies se uitverkoping. Jy weet as die tannies almal gaan vir dieselfde. Ooh, en kyk hier, Breadline Africa. Dis een van die mense wat gaan voordeel trek uit hierdie sokkiesdag wat ons vandag gaan bespreek. Ooh, natuurlik 'n deurskynende glasie vir jou mengeldrankie. Dit gaan beteken jy kan hom nie by die werk gebruik as jy polisie koffie drink nie. Hier het ons 'n goue chok. Ooh, ek hou van bols hoor. Ooh, en dis om die soenmasjien te dokter. Ek het juis vir mense gesê, jou soenmasjien moet ten alle tye geolie wees. Jy weet nooit in wie jy vasloop en wat gebeur. 4 boeke in 4 kleure. Ons gaan hulle kyk al. Julle, dis alles diere, kinders, lekker geskryf en dit is in Engels. So vir die Afrikaanse tannies wat soos ek sukkel met die Engels, né? Dan moet ons hierdie kinderboeke lees. Dis al hoe ons taal gaan verbeter. Dan natuurlik, kyk, niemand sal verstaan wat die waarde van so 'n liggie is as jy nie in Suid-Afrika is die afgelope 10 jaar nie. Dit is wat Driekus gesê het, hulle weet nie wat ons weet nie. Want ons weet, maak nie saak hoe klein die liggie is nie, as al die krag uitgaan, het jy daai klein liggie ook nodig. Die waarde van 'n pen van P&A. P&A se pen, lekker papa artillerasie. Weet jy wat? Ek het baie mense se handtekeninge wat ek wil hê. Dit lyk ook as jy met jou pen uithaal of jy gekultiveerd is, voorberei, reg vir die storie. Peekaboo. Hierdie is die sokkies wat ek gaan dra 12 September. Ek sal hulle nie veel kleurig en vrolik nie, almal vol brakke. Kyk, ek self het mos nou maar 'n German Shepherd en 'n Yorkie, maar die twee honde verbeel hulle is mense. 12 September is ek in P&A met hierdie sokkies. Ek gaan so 3 P&A's besoek, so vir die wis en die onwis, net om te kyk of almal hulle stickers in hulle sokkies het. En hierdie kleine plakkertjie is waaroor dit alles gaan. Jy koop hom vir 'n belaglike bedragie van R10 by P&A en dan gaan hierdie fondse wat kinders se toekoms beter maak, want kinders is die toekoms, so verbeter hulle toekoms en jy verbeter die kinders en die kinders verbeter ons toekoms. Is 'n no-brainer. En dan sien ons mekaar die 12de September. Sorg dat jy mooi sokkies aan het, sorg dat jy jou plakker by jou het en Bob's jou uncle. Wie sê ek kan nie sokkies dra met plakkies nie? Max Verstappen het die F1 gewen en hy is 'n Hollander. So ons Hollands hierdie week. Plakkies en kouse.